kombuis wordt met trots geborg door Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Kijk, daar's min dinge so lekker soos om iets te maak wat jou ma vir jou geleer het en jy weet jou ma se ma het dit vir haar geleer en haar ma se ma het dit waarskynlik vir haar geleer. So ma se kinders, ons gaan lekker kook vandag en dis waarskynlik die eenvoudigste resep wat ek al ooit in my lewe gedoen het. Dis ook die heel eerste ding waarmee ek leer kook het toe ek baie klein was en ek was so gek daaroor dat my ma hierdie begin vernoem het na my, die Suzanne Ter, want sy het my partykeer Suzanne genoem. En as jy nou mense wil beïndruk, dan maak jy hierdie vir hulle drie bestanddele, ouens. Ek's dood ernstig. Vlaapoeier, marie beskuitjies en kondensmelk is waarmee jy hierdie ongelooflike taart maak. Ek wil omtrent begin kwyl as ek net daaroor praat en daarvoor kyk. Dis regtig, jy kry mos sjokolade mense en jy kry vla koekie mense. Ek is laas genoemde. Ek is nie regtig so 'n vreeslike sjokolademens nie. Maar ek is seker selfs die sjokolademense gaan beïndruk wees met hierdie taart. So kyk nou hoe ongelooflik eenvoudig is dit. Jy vat jou blik kondensmelk. Die moeilikste is omtrent om hom oop te maak. Och, kyk net daai romerige tekstuur van die kondensmelk. Hæ? Wie het 'n calming app nodig as jy nou sulke goed kan kyk in jou eie kombuis? En dan wonder mens mos nou altyd, wat maak jy met daai kondensmelk wat oorbly in die blik as jy nou nie op nasionale TV dit kan uitlek nie? Wel kyk hier, daar kort toevallig presies soveel kookwater soos wat daar kondensmelk in is. So, jy gooi die kookwater baie versigtig in jou kondensmelkblikkie. Skud hom so klein bietjie dat alles net lekker daarin gaan. En dan gooi jy dit daarin. Dis natuurlik sodat dit nie vasbrand nie en om die perfekte tekstuur hier binne in te kry. En daar is daarom nog so klein pritseltjie in die blikkie oor vir klein so eentjie om later uit te lek as hy sou wou. Okay, nou hierdie moet nou op lae hitte, moet dit nou bietjie begin warm word. En dan natuurlik die geheime bestanddeel of die belangrike bestanddeel is ons vlaapoeier wat nou daarby kan kom, wat ek in koue melk vol room van hierdie lieflike Fair Cape melk gaan bygooi. Dit lyk sommer na sulke romerige melk. En hier kan jy nou so klein bietjie hom verander in terme van sy dikte. As jy hom baie dik wil hê, dan kan jy vol eetlepels, twee vol eetlepels vlaapoeier bygooi. As jy hom 'n klein bietjie loperig wil hê, dan kan jy meer afgeplatte eetlepels bygooi. Maar wat baie belangrik is, is dat die vlaapoeier baie mooi opgelos word. So ek gaan hom nou rustig roer hierso. En seker maak hy los mooi op. En dan gaan ek hom bygooi by my kondensmelk en watermengsel daar in die pot. En as ons terugkom in die tweede segment, dan gaan dit 'n pragtige romerige mengsel wees wat al bietjie verdik het. En intussen net gou seker maak of al sy klonte weg is. Ek gaan hom nou 'n bietjie verder roer. Intussen wil ek net wys ek gaan so lank my bak wat Tanya de Vente Beyker vir my gelos het, baie dankie. 'n Glasbak sodat ek vir jou kan wys hoe mooi dit is, gaan ek hom spuit met ons Be Well. En dan gaan ek, as ons terugkom, begin om die mariebeskuitjies hier in te pak. So, tot dan. Welkom terug. Ek is besig om die Suzanne taart te maak, soos my ma dit noem. En haar ma het dit vir haar geleer. En wat so spesiaal is, is al het ek nooit my ouma Hester geken nie, kan ek nou iets maak wat so van geslag tot geslag oorgedra is. En hierdie is regtig ongelooflik lekker. Hierdie tekstuur is perfek. Dit is net hemels. Ek sê baie dankie vir Robbie Snorre, die kameraman wat my gehelp roer het. Ons het gevind dat, wacht, ek sal nou vertel, ek moet net wys. Hierso is my eerste laag Marie koekies, wat nadat ek hom nou met die Be Well gesprei het, aan die onderkant van die bak nou so lê. En nou gaan ek begin om la te pak. Nee, kyk net gou hierdie tekstuur. Oh, oh my word. Beter as crème brûlée. So nou sit ek 'n lekker laagie van dit bo oor my mariekoekies. Robbie sê vir my,
Want hij moest nou vreselijk roer dat die vla nou so mooi dik wordt. Hij vindt dus baie soos, soos righty tighty lefty loosey, als je wil hê die vla moet dikker word, toe hy rechts om roer, toe begin het dik word. Maar toe hy links om geroer het, toe het nou nie so lekker gewerk nie. Okay, nou gaan jy jou tweede laagie Marie koekies opsit. En as hy 'n bietjie breek of is dit nou nie heeltemal egalig nie, dit is die pret daarvan en dis hoekom dit so lekker is om dit saam met die gesin te doen of jou kinders te leer, want hierdie ding kan nie maklik flop nie, tensy jy nou nie 'n robbie het om jou te help om baie mooi te roer nie. Okay, daar's ons my tweede laagie nou min of meer en dan gaan ek my tweede laagie vla oorsit. En toe besef ek in my maag gister, maar jy kan dit ook in verskillende forme bedien. Jy kan hom nou soos 'n taart bedien, soos wat ek jou in die eerste segment gewys het, of soos wat hy nou in hierdie bak so heel gaan uitkom, net so 'n bietjie versprei. Maar dan kan jy ook bijvoorbeeld stencils gebruik, soos wat ek nou hier het, toe ek hom in die taartbak gedruk, en dan kom het nou uit dat hy bijvoorbeeld 'n haartjie of 'n sterretjie of 'n sirkeltjie is, en dit maak het vooral baie kindervriendelik. As jy bijvoorbeeld ook 'n bakkie by die huis het, wat so groot is soos 'n Marie koekie, dan kan jy individuele klein Suzanne taartjies maak. Ek weet baie mense noem het ook 'n vla taart of 'n Marie beskuitjie taart, soos my ouma dit blykbaar genoem het. Hoe dit ook al sê, hier is regtig 'n wenner. Okay. Nou vir ons laaste laagie vla. En natuurlik baie belangrik as jy nou in die Müller tradisie wil bly, is om vir Suantjie of Jacobusie of wie ook al by die huis is, 'n klein bietjie vla in die bak oor te los. Anders het jou doel as 'n gesinstert geval. En kan hulle nie in die pret daarvan deel nie. Daar moet genoeg oorbly in die skottel na die tyd, nê? En dan met ons laaste laagie. Ek weet hierdie bak is bietjie dieper. Jy kort eintlik bietjie 'n vlakker taartbak, maar ek het vir Tanya gevra vir 'n glasbak sodat jy kan sien hoe dit lyk. En dan heel bo-op maak jy net 'n paar lekker bros krummeltjies om hom mooi te laat lyk. Hy kan oornag in die yskas gaan of in die winter kan hy sommer net buite staan en dan maak jy wat jy wil met hom en dan wil ek sommer net vir die stoutigheid en die lekkerheid. Laastens wil ek hierdie ronde eenetjie vat en 'n stoutigheidjie doen. Kyk, hier's nou die ronde een wat ek uitgedruk het. En dan 'n bietjie van hierdie Fair Cape se vars room. Net so 'n bietjie daarbey gooi. Kyk hoe mooi lyk dit. Ag, oh yes. Dis hoe jy enigiemand bederf en hulle besef nie jy het net 3 bestanddele gebruik nie. Gaan kyk op Suan en Suan se Instagram vir meer en later op die YouTube kanaal van Groot Ontbyt as jy weer na die resep wil kyk. Geniet die naweek. Kom ons gaan groot.